Hi julle, ek is besig om die kar te pak. Ek en my vrou gaan 'n bietjie weg so 'n paar dae, maar ek sal nog steeds 'n video stuur. Maar terwyl ek pak, is ek heeltyd besig. Ja, ek moenie iets vergeet nie. Ek moet die verkykers onthou, ek moet die gif onthou, die muskietgoed onthou, ek moet hierdie en die broek onthou, ek moet dit onthou, hierdie onthou, die kos onthou, die vleis onthou, die koeldrank onthou. Ek wil niks vergeet nie. En weet jy wat is baie irriterend? As ek iets vergeet het en ek moet omdraai en dit gaan haal. Nou, ek het al huweliksberading gedoen met 'n man en vrou wat so groot fight gehad het omdat een iets vergeet het en hulle moes omdraai. Nou partykeer het ek hulle ding vergeet en dan gaan koop ek dit maar net. Maar ek wil nie iets vergeet nie. Maar weet jy, dis of die Here nou met my praat en sê, "Oké, maar wat vergeet jy in jou lewe?" Jy vergeet partykeer dat jou vrou 'n dogter van die Here is. Jy vergeet partykeer dat julle is kinders van die Here, ons is Christene. Ons leef nie soos die wêreld nie. Jy vergeet partykeer om genade te hê. Jy vergeet partykeer om 'n vriendelike woord te hê. Jy vergeet partykeer om jy verteenwoordig die Here. Jy vergeet daarvan. Ek kry nou die dag 'n ou wat hy sê hy is 'n profeet. Hy bid vir mense dat hulle gesond word. En ek wil groet. Hy staar voor hom, hy ignoreer my blatant. Ek het my lewe nog nie so iets gesien het. En iemand anders sê vir my, net omdat hy vir hulle om nee gesê het, het hy dieselfde met hulle gedoen. En besef ek, daai man vergeet hy is kind van die Here. Nou vra ek jou, moenie vergeet nie. Jy's altyd ergens heen op pad. Jy's op pad kinders by die skool af te laai, op pad werk toe, op pad na 'n meeting toe, op pad om iets te doen. Maar moenie vergeet dat jy kind van die Here is nie. Moenie vergeet dat God genade met jou het en dat jy genade moet hê nie. Moenie vergeet dat die Heilige Gees woon binne in jou. Dan moet dit die Heilige Gees wees wat werk hier van binne af moet werk. Moenie dat seer uit jou uitwerk, bitterheid vanuit jou werk, kwaadheid uit jou werk uit. Ek wil terugkry nie. Nee, laat God se liefde. Moenie vergeet nie. Moenie vergeet om na God te luister. Moenie vergeet om te doen wat die Here sê. Nou, ek pak die kar. Dan het ek so 'n lysie in my kop. My vrou het 'n lysie gemaak dat ek moet dit onthou, dit onthou, dit onthou, dit onthou, dit onthou. Jy nie 'n bietjie 'n lysie maak in jou gees. Ek moet onthou ek is kind van die Here. Ek moet onthou vriendelik te wees. Onthou vrug van die Gees. Onthou 'n paar goed. Laat ek goed onthou, 'n lysie maak dat ek dit nie vergeet nie. Weet jy, God vergeet jou nie. Hy gaan nou nie vakansie sonder jou nie. Hy gaan slaap nie sonder jou nie. Hy slaap en slymer nie. Hy vergeet nooit van jou nie. Ek dink dit is ons wat partykeer vergeet. Maar kan ek jou vra, onthou bietjie dat jy kind van die Here is. Dankie dat jy luister. Jy's 'n great blessing.